Die wêreld sê wees sterk, wees seker, wees in beheer, wees die een wat weet. Maar die evangelie, dit sê iets heeltemal anders. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Jakobus sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar gee genade aan die nederiges. Dis intens, want dit beteken die grootste blokkade in jou lewe kan dalk nie jou omstandighede wees nie, maar jou posisie. Hoogmoed klink hard, maar dit lyk dikwels stil. Ek sal dit self hanteer. Ek het nie hulp nodig nie. Ek moet net harder probeer. Maar nederigheid sê iets anders. Ek kan nie alles nie. Ek weet nie alles nie. Ek het God nodig en dis nie swak nie. Dis die plek waar genade begin vloei. Want solank jy alles probeer dra, is daar niks om te ontvang nie. Maar die oomblik wat jy buig, maak jy ruimte vir God, vir wysheid, vir hulp. By SA Gemeente, die nommer 1 netwerk vir jou lewe, bou ons nie 'n kultuur van mense wat alles reg het nie. Ons bou 'n kultuur van mense wat weet waar hulle hulp vandaan kom. So doen iets anders vandag, nie iets groot nie. Erken een plek waar jy nie beheer het nie, nie in jou kop nie, hardop. En kyk wat gebeur. Tot môre, mooi loop.